Ons gesels natuurlijk vanoggend oor die derde reel van Jabes se gebed, wat natuurlijk, Here, neem my onder u beskerming is. En ek moet vandagoggend eerlijk erken, Nicolette, dat ek amper 'n bietjie anders gedink het oor die beskerming van die Here oor tyd. Maar ek is so dankbaar vir dit wat die Gees my oopgebreek het, oor wat dit werklik waar beteken om te sê, ek vra dat die Here my sal beskerm. En ek hoop dat jy vanoggend dieselfde duidelijkheid sal hê en dat het vir jou ook makliker gaan wees en dat jy met ander oë wil ek amper sê, kyk na die boortjie, neem my onder u beskerming. Ja, dankie. Goeiemôre van my kant af ook. En ja, wat 'n voorreg om dis omtrent soos nuwe perspektiewe, Marianne. Wat 'n voorreg om hierdie nuwe perspektiewe dan nou ons eie te kan maak. So ek sien baie uit daarna om dan nou dit wat vir ons oopgebreek was, dan nou vandag met julle te kan deel. Maar ek dink kom ons begin dan open ek vir ons met 'n gebed. Here, wat 'n voorreg. 'N Voorreg om in u woord te kan indelf. Here, dankie dat u ons eindelijk elke keer net so ontmoet daar waar ons is. En dat ek besef dat u elke keer vir ons nuwe goed oopbreek. Goed wat ons dalk al voorheen raak gelees het, Here, maar wat u nou sommer net iets anders vir ons kom oopbreek en ons is so opgewonde daaroor. Here, dat as ons dan nou vandag sê, neem my onder u beskerming. As ons dit aan u vra vandag, dankie dat u dit vir ons gaan oopbreek. Sodat ons kan verstaan wat hierdie reeltjie beteken. Here, ons is so afhanklik van u. Dankie dat u ons woorde reg. Dankie dat u dit rustig maak. Dankie dat u die grond voorberei het vir vandag se gesprek. Ons is so lief vir u en u so welkom hier by ons vandag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. So ja, soos ek nou gesê het, ons gaan nou, en jy het ook genoem, Marianne, dat ons nou gaan gesels oor neem my onder u beskerming. Maar ek dink, kom ek begin sommer net gou-gou, ek wil net gou-gou saamvat om te sê dat Jabes, as ons nou dink aan dit waaroor ons gesels het die vorige twee kere, daar was 'n etiket, hy het 'n etiket gedra, nê? En dit het hom gedefinieer en hy wou dit graag afgeskit het. Dit is wat hy wou gedoen het en daardeur het hy eenvoudige maar baie kragtige gebid tot God. En ons lees baie duidelik dat God laat gebeur het wat hy gevra het. Dit raak my elke keer as ek dit besef. Nou hierdie gebed kan in ons eie lewens verseker ook 'n groot verskil maak. En daarom dan nou dat ons hierdie studie doen. En dit het vir my nou al baie beteken in hierdie paar weke. Nou wanneer ek vra dat God my sal seën, dan nommer 1 vra ek vir bonatuurlike guns op my lewenspad. En dit is sodat ek eintlik vir ander tot seën kan wees, nê, Marianne. En dan wanneer ons dan nou sê vergroot my grondgebied, soos wat ons die vorige week of vorige twee weke oorgesels het, dan vra ek dat God vir my meer geleenthede sal bied en skep, sodat ek ook meer dikwels tot seën kan wees vir ander. En in die proses word God dan natuurlik altyd daardeur verheerlik. Nou, indien jy dan nou al begin het om hierdie twee reëls 'n werklikheid te maak in jou lewe, dan sou jy nou agtergekom het dat daar al 'n paar goed begin gebeur het in jou lewe en 'n paar goed sou in beweging gekom het. En ek dink so aan die vorige keer toe jy gedeel het oor jou Jabes oomblikke, Marianne. En dalk sit jy vandag hier en jy sê, ek het al Jabes oomblikke beleef, en iets wat jy eintlik nooit voorheen regtig eers van bewus was nie. En dat ons dit nou kan noem Jabes oomblikke. Dit is baie spesiaal. Maar dan besef ons ook dat jy dalk ook baie, jy weet, baie van God se seëninge opgetel en dalk het God toegelaat dat jy of jy dalk in 'n nuwe terrein begin inbeweeg. Maar dan kom ons ook op 'n plek waar ons soms in ons menslikheid begin twyfel, nê. Waar ons begin voel, ons begin emosies beleef, waar ons dalk dink, ons twyfel, ons is nie opgewasse daarvoor nie. En dis so asof ons amper bang word. Jy weet dat, en jy kyk na dit wat oopgebreek word vir jou en dan dink jy, hierdie is net eenvoudig te groot. En wat nog meer te sê, dat
dat die geleenthede wat ons van God gevra het, dat hierdie goed gekom, en dan baie keer voel dit vir ons, ons struikel eintlik meer oor dit as voorheen. En ja, dit is, ek moet sê, as een mens so voel en jy voel swak, en het voel of jy dit nie kan doen nie, dan by my kan ek so daarmee resoneer, dat het, jy kom op een punt waar jy voel jy wil eindelijk weghardloop. En, want jy vra dan nou vir hierdie goed, want dis, jy wil dit so graag hê. En as dit dan begin, dan sit asof jy in een oomblik voel dat jy wil sommer net weghardloop. Ja. Nou, ek moet sê, Bruce het in hierdie boek, Bruce Wilkinson, hierdie probeer weghardloop, het hy eindelijk opgesom in een woord. En hierdie woord is eindelijk een ongelooflike woord. En hierdie woord is afhanklikheid. En ek besef net dat in hierdie oomblik wat om jy so voel, dat ons ons afhanklikheid van God sal besef. En dit is om saam met Jesus Christus hierdie pad te stap. En so dit is my so mooi opsomming van dit, want afhanklikheid van God maak van ons wat doodgewone mense is, ek en jy Marianne en jy wat miskien vandag sit en luister, saam met Jabes maak het eindelijk van ons helde, as ek het so kan noem, nee? Want ons waag, maar ons weet dat ons afhankelijk is van God. En ons moet net eenvoudig dan saam met Jabes, hierdie derde deel van sy gebed wat uitroep sê, neem my onder die beskerming, dat ons net eenvoudig saam met hom dit sal uitroep. Want saam met afhankelijkheid besef ons dat ons sê, Here, neem my net onder die beskerming. So, en toe ek dit hoor, toe die beeld wat ek kry is net hierdie, dat, weet jy wat, Jesus staan, die Here staan met sy arm so uit, so half aan die kant en sê, kom net hier onder my beskerming in, want saam met my is enig iets moontlik. So dit was eintlik net so 'n mooi beeld vir my gewees, nee. So aanvankelijk het Jabes nie gedink dat hy God se beskerming oor hom moet afbid nie. Maar na mate, soos wat sy grense uitgebreid, soos wat sy grondgebied vergroot word, nie, en sy koninkryksplanne, die koninkryksplanne van God op sy pad gekom het, het hy besef dat hy 'n goddelike hand in sy lewe nodig het, en dat hy alleen nie hierdie goed sou kon doen nie. Hy sou nie die mas opkom nie. En hy het 'n keuse gehad, hy kon wegdraai en op sy eie aangaan en op sy eie stoom probeer voortgaan, maar hy het dit nie gedoen nie, en in plaas daarvan het hy gebid. En dis dan nou waar hierdie gebed vandaan kom. En as ons vra vir God se seënende hand, en dat ons meer vir hom kan doen, is die logiese en beste skuif wat ons kan maak, nee, om God se hand te vra oor ons. En so dat ons die groot dinge wat God in ons lewe begin het, regtig kan onderhou en dan kan voortgaan daarmee. Weet jy, dit is net so groot, dit is 'n amazing beeld vir my, nee, om te sê, Here, u hand oor my. Die beskerming, en dan God se beskerming, sy hand van beskerming oor ons, gaan nie so seer om ons te beskerm teen die gevaar wat ons sal tref, nie? Maar dit gaan oor God, dit waarmee God besig is in ons lewe, dat hy dit sal beskerm. Want as ons dan nou so waag om uit te tree, en ons het die moed om te sê, Here, ek wil saam met u hierdie ding doen, dan is dit wanneer ons vra, Here, beskerm dit, help ons, beskerm dit, sodat ons kan voortgaan daarmee. So, ons kan God se hand in ons lewe eintlik iets spesifiek noem, ons kan sê, dis 'n tikkie grootheid. Want ek sien nie die almag van God, ek besef net altyd die almag van God, die grootheid, daai 'n tikkie grootheid noem. So, en dit beteken nie ons word groot nie, nee, ons word net afhanklik van die sterk hand van God in ons lewens, Marianne. So, is dit nie 'n mooi beskrywing nie, Nicolette, 'n tikkie grootheid van God. Hoe maklik bid ons dit nie? Hoe maklik bid ons nie, Here, hou u hand oor my lewe? Of, Hemelse Vader, hou asseblief u hand oor ons kinders se lewens? Of ons sê so maklik, maar ek sien die hand van die Here in my lewe raak. En na dit wat jy gedeel het met ons nou, wil ek amper sê, ons kan dit anders verwoord. Ons hoef nie meer te sê, Here, hou u hand in my, oor my lewe nie. Ons kan sê, Here, ek het 'n tikkie van u grootheid in my lewe nodig. Of ek sien die hand
van die Here in my lewe raak, kan ons eindelijk sê, maar ek sien 'n tikkie van Godse grootheid in my lewe raak. Dit laat my nogal terugdink, Nicolette, aan 'n oggend wat ons saam met Kara spandeer het hier by 'n speelpark. Nou, toe ons daar aankom, daar was baie klimrame en swaaie en glyplanke. En sy was eintlik oorweldig toe ons daar aangekom het. Jy kan jy nou indink, en sy het gehardloop na alles toe waarmee sy gemaklik gevoel het. En sy het daar opgeklim en die volgende oomblik het sy iets aangedurf wat sy nie besef het dit is wat dit is nie. Toe dit was 'n groot houtklimraam waarteen sy moet opklim en soos ek sê, ek dink dit het moed vir haar gevat om daar op te klim want dit was hoog. Maar toe sy bo kom, toe is daar 'n bruggie waaroor sy moes stap om by die ander kant te kom. En toe steek sy vas. En toe sê sy: "Oupa, ek kan nie." Nou, Henny wou natuurlik nie gehad het dat sy moes bang wees nie. So hy het opgeklim en dankie tog. Dit was 'n groot klimraam, 'n houtklimraam, so hy kon dit gedoen het. Maar omdat hy nie wou gehad het dat sy so moes voel nie, het hy opgeklim en hy het 'n handjie gevat en hulle het treetjie vir treetjie oor hierdie bruggie gestap. En toe sy aan die einde van hierdie bruggie kom, kan jy na jou indink, haar glimlag was so breed en het was so special om te hoor, dankie oupa, maar die woorde wat haar opgevolg het was natuurlik, oupa weer. En dis amper, ek wil dit amper so trek na Godse hand in ons lewens. Dis presies hoe die Hemelse Vader sy hand na my en jou toe uitsteek om te sê, hier is ek, ek sal saam met jou oor die bruggie stap. En al wat ons hoef te sê, ons vra hom, gee vir ons, seën ons, gee vir ons meer geleenthede, maar dan bly ons regtig net mens. En soms is 'n mens onseker en Nicolette het dit so mooi verduidelik. Jy weet dat 'n ou partykie nie die moed het om dit te doen nie. Maar dis in sulke tye wat ons so Skara haar handjie net kan uitsteek en oupa se hand vat en ons Hemelse Vader is daar om sy hand uit te steek en ons hoef niks alleen te doen nie. Ons kan vir hom sê, hierdie is te groot vir my of ek is bang of ek kan nie. Ek het u hulp nodig. En dan kan ons soos wat sy geglo het dat sy veilig is, saam met oupa oor die bruggie, dan kan ek en jy in geloof stap. En ons kan hierdie doen wat die Here vir ons vra, hierdie om vir hom iets te doen op aarde. Ons kan dit doen, want weet julle wat? Hy is daar om vir ons die krag te gee, hy is daar om vir ons die moed te gee, hy is daar om vir ons die woorde te gee wat ons nodig het. En soos wat Kara breed geglimlag het, sal ons ook breed glimlag. As ons iets gedoen het vir hom en dis klaar en jy dink, wow, en in jou hart sal jy dieselfde voel om te sê, dankie papa vader, dat jy dit vir my gedoen het en dat jy my gehelp het. En weet jy wat, ons sal kan sê, weer 'n keer, papa vader, ek sien kans vir nog 'n keer. Wanneer ek en jy dit reg kry om hierdie bonatuurlike dimensie in my lewe te ervaar, kan ek nie anderste as om te sê dat dit 'n tikkie van God se grootheid in my lewe is nie. Hierdie krag van God, en Nicolette het dit so mooi gestel, wat hy vir ons beskikbaar stel, kom wanneer ons afhanklik is van hom en wat ons nie iets in ons eie kan doen nie. So Paulus skryf dit so mooi in 2 Korinte 3 vers 5. In die boodskap skryf hy 'n woord wat ek en jy nodig het om te weet. Daar staan, uit my eie uit kan ek in elk geval niks reg kry nie. God self het my toegerus om sy werk te doen. Hy het my aangestel as sy dienaar. En hoe tragies is dit nie, Nicolette, dat baie keer geestelik volwasse Christene mis uit op die hand van God in hulle lewe, die tikkie grootheid van God in hulle lewe, bloot omdat hulle nie vra nie, bloot omdat hulle te bang is. Of weet jy wat, mense dink baie keer dat dit net vir dominees beskore is om te kan getuig oor hom en dit in God se krag te doen. Maar Jabes leer vir ons iets anders. Jabes leer vir ons dat elke mens
hoe gering ook al, dit kan beleef. Godse kracht kan beleef en sy grootheid in ons leven kan beleef. Ons moet net daarover vraag. En natuurlijk moet ons Godse hand vat. En soos Kara, moet ons saam met hom oor hierdie bruggie stap. Dit is so waar, Marianne. Ek dink ek is so 'n prentjie mens en ek kan dit net sien. En hoe makkelijk is het net om die hand, nee, die hand, Godse hand. So na aanleiding van dit wat jy dan nou met ons gedeel het, wil ek bijvoeg dat die hand van die Here dit dui op die bonatuurlijke kracht en teenwoordigheid van God in ons levens. En hierdie kracht kan ons net aanvaar as ons met die Gees van God vervul is. Absoluut. Dit is een baie belangrike ding nie. So toe Jesus die opdrag aan sy disciples gegee het, om die evangelie na alle nasies toe te bring nie, het hy gewone mense met wonderwerkende kracht vervul. Dis gewone mense en ja, ons kan nie anders as om dit raak te sien nie. En hy het hulle vervul om die evangelie boodskap uit te dra. En hy sê telke male dat hy sy gees aan hulle gegee het, so dat hulle nie alleen is nie. Hy is altyd by ons. En ek weet nie, vir my is dit net so, ek weet dat die dag as ons vir Jesus aanneem, dan kom woon hy deur sy gees in ons. So hy is by ons, maar ons het daai kracht, nee, die uitstortingskracht nodig, wat tot voordeel van ander gebruik word, en dit is wat hy hier bedoel, om te sê, hy los ons nooit alleen nie, en hy gee vir ons eindelijk die kracht, nee, om dit te doen, en ek en jy moet dageliks vra, om gevul te word met die Heilige Gees. Ek, jy weet, dit is so belangrik, om dit te doen, want as ons dit doen en ons word gevul met sy gees, dan sal ons die vrymoedigheid hê om te kan getuig, nee, ja. En God se wonderwerke om dit te beleef. So dan moet ons het jy al vanoggend gevra dat God sy gees oor jou uitstort? Het jy dalk al ooit gevra daarvoor? Om te vra, ek wil met Godse gees vervul word, wanneer laas het jy dit gedoen? En dalk is dit tyd dat ons ook net indringend bid en sê, Here, hou die hand oor my, vul my met die gees. En ons mag nooit vergeet dat dit tot ons beskikking is nie, vir elke mens, dit is tot elkeen van ons se beskikking. En die groot ding is, ek en jy moet net vra daarvoor, Marianne. Ja, dit is die grootste geskenk wat ons gekry het, Nicolette. Ja. Die gees van God. Absoluut. Wat in ons is. Ja. En kom ons wees eerlijk, ons weet, dat het binnenkant in ons is. Dat is verseker so. Maar ons moet dit ook dageliks opnuut weer vra. Ja. Om seker te wees daarvan. Ek wil graag vandag afsluit, om vir jou te sê, soos wat liefdevolle oupa sy kleinkind dophou wanneer sy in 'n speelpark is, so waak die Here ook oor my en oor jou. En hy wag net. Hy wag, hy kyk om te vra wanneer ons hom vra om sy bonatuurlike krag vir ons aan te bied. Ek lees vir julle 'n skrif uit 2 Kronieke 16 vers 9. Die Here het sy oë oral op die aarde, sodat hy die kan help wat met hulle hele hart op hom vertrou. Die kan help wat met hulle hele hart op hom vertrou. En hiermee sê God dat het nie dat het net vir predikante en vir ouens is wat in kweekskole is. Nee, hy soek regtig gretig na mense wat opreg getrou is aan hom. En natuurlik wil ek vir jou sê, my en jou opregte geloof in hom, dat hy dit sal doen as ons vra, is al wat ek en jy na die tafel hoef te bring. Deur God se aanraking kan ek en jy bonatuurlike vrymoedigheid hê, ons kan entoesiasmies wees, en ons kan sy krag ervaar. Maar soos Nicolette ook nou gesê het, dit bly my eie keuse, of ek vra daarvoor. Soos sy sê, vra dan elke dag, dat die Vader jou
onder sy beskerming sal hou. En in haar waarheid gaan jy dan vir hom vra, dat hy 'n tikkie van sy grootheid in jou lewe sal openbaar en dat jy daai tikkie grootheid sal beleef. Want kom ons wees eerlik, as ons afhanklik van hom is, daai woordjie is eintlik maar vir 'n Christen net ek doen iets in die krag van God. Ja, dit is verseker. Kan ek vir ons afsluit met 'n gebed? Dankie, Mariaan. Hemelse Vader, baie dankie dat U U bonatuurlike guns op ons lewens uitstort as ons daarvoor vra. Want Here, ons het gevra dat U vir ons oorvloedig sal seën. En volgens wil ons sommer net vir U kom sê dankie. Dankie dat ons waard, dat U vir ons waardig ag. Dat U ons vertrou met meer geleenthede om oor U te vertel. Dankie Here dat U Jabes oomblikke op ons lewenspad bring. Ons het U beskerming in ons lewe so nodig. Veral as ons besig is om die doel waarvoor U ons op hierdie aarde geplaas het, uit te leef. Dankie Here vir U hand in ons lewens. Dankie dat ons na vanoggend kan sê, dankie dat ons die tikkie grootheid van U in ons lewens kan beleef. Dankie dat U ons hand vat. Here, net as ons ons hand uitsteek. Partykeer wanneer ons bang is of as ons onseker is of as ons U hulp nodig het, Here, dan is U net 'n gebed ver. Maar dankie dat U self oor ons waak. Soos U dan self sê, ek het my oë oral op die aarde, sodat hulle gehelp kan word wat met hulle hele hart op my vertrou. En vanoggend wil ons sommer net kom sê, Here, ons wil nie meer op ons eie insigte staat maak nie. Ons wil U bonatuurlike grootheid in ons lewens ervaar. En ons kies vanoggend om daarvoor te vra. Ons kies om te vra vir U beskerming, want Here, ons wil nie uitmis daarop nie. Vanoggend kom ons sommer met ons harte na U toe en ons sê, Here, ons vertrou U met ons hele hart. Dankie dat U vir ons lief is. Amen. Amen. Dankie Mariaan, wat 'n wonderlike voorreg, nee, om te weet dat ons sy beskerming het. As ons vra daarvoor, ons het dit in elk geval, nee. So julle, ons gesels dan nou weer die 7de Oktober saam en dan delf ons so 'n bietjie dieper in die reël weerhou onheil van my. So ons sien vreeslik uit daarna om dan nou weer verder te gesels. Ja. So mag julle almal 'n baie geseënde week hê. Absoluut. Mooi dag vir jou.